Hi, ek is Camille Bruins. Ek is van Pretoria. Ek kom eintlik oorspronklik van Bloemfontein af. Bly al 3 jaar hierso. Ek werk as 'n sales assistant op die oomblik, net vir nou, en dan gaan ek medies tegnoloog swat. Ek het ingeskryf vir hierdie kompetisie want ek weet ek sal 'n voorbeeld vir baie meisies wees wat dink hulle kan nie iets doen nie. En baie meisies moet nie kyk na waar jy vandaan kom of wie jy is of hoeveel geld jy het of hoe mooi jy is nie. Dit gaan oor wat binne aangaan. En ek wil graag 'n voorbeeld wees vir baie meisies. Alma Posman is definitief my gunsteling voorblad gesig. Sy het vir my verskriklike mooi gesig en sy het, haar smile is true, as jy verstaan wat ek bedoel. Sy het ware oë en as ek haar gesig sien, kan ek sien sy is natuurlik en sy het sprankelike oë wat almal die boek sal laat wil koop. As ek hierdie kompetisie wen, gaan ek definitief uit my skoene uitgeslaan wees. Die geld gaan ek definitief spaar, die geld wat betrokke is, wil ek definitief spaar en 'n gedeelte gaan na my ma en my ouma toe. Dis eintlik meer vir my ouma want sy is baie baie siek. En dan gaan ek bietjie Bloemfontein toe gaan en dit gaan baie baie deure vir my oopmaak. Ek gaan definitief 'n wens wat waar word want die Here het my gestuur vir 'n rede. Nasci aqui, eu sei.